buitekant Uniondale gebeur daar iets met Stefan, wat sy hele paasnaweek verander. Hoe kan jy met so 'n kar ry? In so 'n kondisie? Ek moet baie geld, dit vat 2 weke vir die goed om uit te kom. Man, ek kon sweer ek het hierdie vrou nou net langs die pad gesien. Maar dit is onmoontlik, sy is 30 jaar terug al dood. Op hierdie dorp, voor jy jouself kan kry, word jy self deel van 'n bange spookstorie. Man, ek glo nie in spooke nie. Sy het nog nooit so vir 'n man geglimlag nie. Nou Marie en Johan, van kleins af het hulle net oë vir mekaar gehad. Vinkel en Koljan. Ik vind ze kon elke dag via Soen sturen. Ik ben hoe erg kan het daar wees? Jou mama is niet nou hier om jouw veildoekjes op te ruil nie! Hoe wil jou uit de soldaat is? Daar is dinge wat jy nie kan verander. Maar met geloof en genade is alles moontlik. Die spook van Uniondale was die vrou van 'n biker. Wag, wel, gee om. Kan ek hierdie storie vertel? Somtyds moet jy sien om te glo. Maar wat was dit? Die spook van Uniondale. Het is lekker om een spook te wees, dit is. Of jy een mens is, of vervoel is, of vervist.